Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Hoe meer gefokus jou lewe is, hoe meer effektief sal jy wees. Maar dit waarop jy fokus, maak saak. Om 'n effektiewe lewe as 'n Christen te leef, kan jy nie net gefokus wees op jou loopbaan, jou inkomste, jou sukses of selfs jou probleme nie. Hoekom nie? Omdat geen een van daardie dinge vir altyd gaan hou nie. Om egter 'n gefokusde lewe te lei, verg volharding. En die sleutel tot volharding is perspektief. Dit gaan alles oor die manier waarop jy na die lewe kyk. Weet jy hoekom so baie Christene struikel en nie op die einde van die dag die wedloop goed afsluit nie? Want hulle vergeet hoekom hulle dit doen. Hoekom lees ek Bybel? Of hoekom bid ek? Of hoekom het ek 'n bediening? Ons doen dit omdat dit gewoontes is wat ons help om geestelik te groei en om ons voor te berei vir die ewigheid. Wanneer ons vir net die hier en nou leef, sonder om te leef met 'n ewigheidsperspektief, lei die wêreld ons maklik van die spoor af. Ons moet gefokus bly. En die kragtigste motivering in die lewe is om 'n ewigheidsperspektief te hê. Hebreërs 12 vers 1 sê: Daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die geheim om die wedloop goed te eindig is fokus. Hou jou oë op God. Hou jou oë op die ewigheid. Hou jou oë op die beloning. Here, dankie vir hierdie nuwe dag. Help my wanneer probleme en situasies ontstaan om my oë op U gefokus te hou en die wedloop te hardloop wat voor my gestel is. Help my om myself nie met ander te vergelyk nie en gee my asseblief die krag en moed om enigiets te oorkom wat my verhinder om die wedloop te hardloop wat U voor ons gestel het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.